is oorlog, help! Help, wie gaan mij kom help? Maat, is het jylle daar? Ja, dit is jylle. Ja. Jong, maat, dat was een rove oorlog geweest die. Dat was rof, dat was baie rof. Ek het op een stadium gedink, as ek hier vir jylle brave manne om my sy gehad het die, weet ek nie wat, wat ek so gemaakt het die. Maar dat was maar rof. Maat, ek gaan vandag hierdie stuk karton vat in die glas. Met water in. Dan gaan ek die glas boop die karton omdop. En dan kyk ons wat gebeur. Ok. 1, 2, nee, wacht. Dat ek eers een bykie dink. Maar as ons beteken nie seker is, dan moet ons braaf moet wees, nee. Moet ons braaf wees. Daar sien ek vir Tannie Gerda, ach, Tannie Alta, Tannie Gerda, blij jy maar sit, blij jy maar. Tannie Alta, jy is mos braaf. Kom gauw na my toe, asseblief. Kom staan gauw hier langs my. Tannie Alta, jy is mos braaf. Ek is baie braaf. Tannie Alta, ek gaan hier die water vat. En het omdop. En ek sien, jy was by die haarsalon gewees. En dan gaan ek het boeie kop hou. Ek is braaf, nee. Jy is baie braaf. Ons kyk, Tannie Alta, hoe braaf ek is. Ons kyk dan die altaar, of het werk. Werk dit? Haha, ek werk is braaf. Dit? Is jy braaf? Dankie dan die altaar, baie dankie, baie dankie. So maats, hier is die waarheid. Wat julle vandag hier sien, kom ek verduidelik het vir julle gauw. Kom ek verduidelik gauw vir julle wat hier aan die gang is. Die water kan eindelijk gaan waar het wil. Maar iets stopt het. Iets stopt het. So dit is die lucht. Dit is die lucht wat het stop. Kan jullie zien die lucht in? Is dit daar? O ja, hier is lucht in. So dit is die lucht wat die water stopt. Nee? So die water is eindelijk vir die lucht. Jy, die lucht is eindelijk vir die water. Jij kan nergens gaan nie. Ek keer jou. So hier is die waarheid, wat jylle vandag moet weet, as jy saam met Jesus loop. Daar gaan tye wees, wat ons nie so braaf gaan wees nie. Tye wanneer ons nie seker is, of God by ons is nie. Maar ek wil vandag vir jylle sê, groter is hy, wat in jylle is, dan hy wat in die wêreld is. Groter is hy wat in julle is, dan hy wat in die wereld is. Ne? Die wereld mag beteken vir ons lyk of die wereld powerful is. Maar as iemand wat meer powerful is, God is meer powerful as die wereld. God is groter. En God sal nooit toelaat dat iets met ons gebeur wat hy nie beheer nie. So maas, oh, sien julle? Daar draai ek nou die glas om. Dat het net lang genoeg gehou vir ons, nee. Vandag is God met ons. En God sal ons vandag beskerm. Hallo maatjies, dis Tannie Betsy. Weet julle hoekom is ek so aangetrek? Ja, ek is 'n soldaat. En vandag gaan ek vir julle 'n baie mooi skrif lees. Maar julle, het julle gesien Tannie Gerda en haar vier seuns? Het julle gesien hoe woes gaan dit daar by hulle? Hulle skree en hulle dit lyk soos 'n oorlog. Ek wonder wat doen Tannie Gerda daar as dit so aangaan? Hulle skiet en hulle skree. Maar weet julle wat? Ek is seker Tannie Gerda gaan weet wat om te doen. Ek is seker sy gaan bid en sy gaan vra vir vrede by God. En oom Flip het mos nou net vir julle vertel en verduidelik wat beteken het om braaf te wees.
braaf is mos amper soos dapper. Julle weet mos die woord dapper. Van julle het mos al gesien daar by die skool. By die skool het julle mos al seker geleer van die dapper muis. Dapper beteken, jy is bang vir niks. Jy kan alles doen. En jy is braaf en jy het nie 'n bang haar op jou kop nie. Dit is die woord braaf. En weet julle wat? God sê, ons moet vir hom braaf wees. Ons moet glad nie bang wees nie, want hy gaan altyd by ons wees. En daarom het ek vir julle 'n baie mooi skrif. 'n Skrif is soos 'n vers uit die Bybel. Dis my Bybel. En ek weet van julle het ook Bybels by die huis. En ek weet ook baie van julle ken die Bybel, maar die van julle wat het nog nie ken nie, die Bybel het twee groot gedeeltes, die Ou Testament, soos Adam en Eva en Noag se ark en al die mooie ou stories. En dan by die Nuwe Testament gaan dit alles oor Jesus. Jesus se geboorte, hoe lief Jesus vir mense was. Jesus het mense gesond gemaak. Jesus is later aan dood aan die kruis vir ons sondes. Ons lelike dinge wat ons doen, het alles op hom geneem op sy skouers. En na 3 dae het hy opgestaan en nou is hy by sy Vader in die hemel. Dit is wat ons in die Nuwe Testament lees. So vandag gaan ek vir julle lees uit die 4de boek in die Nuwe Testament. En dit is uit Johannes. Johannes is die 4de boek uit die Nuwe Testament. Ek gaan dit eers lees en dan gaan ek dit vir julle verduidelik. Dit sê ek vir julle, sodat julle vrede kan vind in my. In die wêreld sal julle dit moeilik hê. Maar hou moed. Ek het die wêreld klaar oorwin. Dis 'n baie mooi vers. En ek gaan dit nou vir julle verduidelik. Dit is die woorde van Jesus. Jesus sê, as ons in hom glo en ons is braaf en ons kry al ons krag van hom, dan het ons vrede in ons hart. En dit gee nie om wat in die wêreld gebeur nie. Jesus het al reeds die wêreld oorwin. Weet julle, dit is amper soos by die skool, die van julle wat atletiek doen. En die van julle wat 50 of 80 meter hardloop, 100, 200. En julle hardloop en julle hardloop. Julle gaan mos nie moed opgee voor die lyn nie. Julle gaan mos dwars deur die lyn hardloop. Net soos dit met Jesus. Jesus hardloop en hardloop en hy is die een wat wen. Hy is die oorwinnaar. En die wêreld sit agter. Die wêreld is agter. Agter Jesus, want Jesus het die wêreld oorwin. En dit is hoekom ons altyd braaf moet wees. En ons moet soos 'n soldaat ingaan, want Jesus gee vir ons vrede. Maat, is dit nou veilig om hier uit te kom? Waar is die soldate? Is hulle almal weg? Sjoe, dit was nou rof. Julle hierdie oorlog waarin ons nou is. Voel dit vir julle ook party daar soos oorlog? Mama kan nie werk nie, pappa kan nie werk nie. Jy mis vir ouma en oupa. Al hierdie nuus wat aan die gang is, al hierdie berigte op die televisie. Dit klink partykeer en voel partykeer soos oorlog. Maar nou het Tannie Bets vir ons gelees, kom ek lees gou weer vir julle. Johannes 16 vers 33 sê, dit sê ek vir julle, sodat julle kan vrede vind in my. In die wêreld sal julle dit moeilik hê, maar hou moed. Ek het die wêreld klaar oorwin. Dit is dan baie moeilik om te verstaan. Hoe moet ons moed hou in hierdie tyd? Hoe moet ons moed hou met alles wat aan die gang is? Kom ek vertel gou vir julle wat ek dink ons die heeltyd aan moet dink. Almal van julle manne het seker die rugby wêreldbeker gekyk laas jaar. Nou, laas jaar het ons almal voor die televisies gesit en ons het gekyk na die rugby wêreldbeker en ons het geweet, nee, ek gaan nie nou vir julle sê wie gewen het nie, maar die van julle wat gekyk het, gaan weet. So as ek nou die televisie aansit
en ek speel vir julle die rugbywedstryd van vooraf. Gaan jy so lekker terugsit in jou stoel en niks worry nie, want jy weet wie het gewen. Sien julle, dis hoe dit werk in die wêreld ook. Kom, ek gee julle nog 'n voorbeeld. Die soldate kom by Jesus aan en hulle neem hom in hegtenis en hulle vat hom en hulle slaan hom en hulle hang hom aan 'n kruis. Jy gaan so terugsit, want jy weet toch wat gaan gebeur. Jesus het opgestaan, soos wat ons nou die Sondag weer vir julle vertel het. So eindelijk in hierdie tyd, waar het oorlog is en mense skiet mekaar en mense beklei met mekaar en dit gaan woes, dan hoef ons eindelijk so terug te sit. Want ons weet wat gaan gebeur. Jesus het vir ons gesê, hy het klaar hierdie wêreld oorwin. Hy het klaar alles oorwin. So hoekom is ons bang? Hoekom is ons besorg? Hoekom hou ons nie moed nie? Maar tannie Gerrit, is moeilik om braaf te wees. Dit is moeilik om moed te hou. Kom, ek leer gou vir julle hoe julle kan moed hou in hierdie tyd. Want dit gaan rof. En daar is siektes om ons, en ons verlang vir mense, en ons huisies voel al vir ons amper soos 'n tronkie. Maar weet julle wat God sê? Hou moed, want hy het vir ons hoop. Hoe kan ons moed hou? Ons kan moed hou deur te glo. Deur te sê, Jesus, ek glo en ek weet dat my hoop in U is. Dat U die wêreld oorwin het. Hoe kan ons ook nog moed hou? Deur tyd met Jesus te spandeer. Gaan sit daar so op 'n stoel op die stoep. Dan sê Jesus, ek wil 'n bietjie tyd met jou spandeer. Ek is nou moeg van my boeties en my sissies. Dit is nie meer so lekker om nou met hulle te speel nie. Jesus, ek wil 'n bietjie tyd met U spandeer. En hoe kan jy ook tyd spandeer? Jesus, ek bid. Jesus, ek bid nou vir alles wat aangaan. Jesus, vir al hierdie siek. Die mense sê, al hoe meer mense raak siek. Al hoe meer mense gaan dood, Jesus. Vat nou die bang weg, Jesus. Ek wil nou moed hou. Ek wil moed kry. Ek wil my spiere bou. So ek wil bid tot U. So bid 'n bietjie vir Jesus. En dan ook om te glo dat Jesus vir jou vergewe het vir alles. Maar Jesus, ek het nog nie vir jou gesê van die koekies. Sê vir Jesus. Jesus, ek het mama se koekies wat sy nou die dag gebak het, alles opgeëet. Jesus, vergewe my daarvoor. Jesus, ek was nou net lelik met my sissie. Vergewe my daarvoor. En dan gaan die duivel vir jou kom sê, nee, maar Jesus het jou nie vergewe nie. Dan sê Jesus, ek glo dat jy my vergewe het. En dan ook om te onthou, die Bybel praat daarvan, dat Jesus is die prins van vrede. Waar hy kom, sê vir Jesus, maak sommer hy voordeur oop. Sê vir Jesus, jy is welkom in ons huis. Sit daar so aan die kombuistafel en sit 'n ekstra stoel neer en sê, Jesus, jy is welkom in ons huis. En so gaan ons braaf wees en ons gaan moed hou vir die tyd wat ons moet deurgaan. Julle moet nou julle spiere alles mooi oefen, hè. Sterk soldaat te wees vir hierdie tyd wat Jesus ons voorgeroep het. Hallo maats, ons is mos vandag aan 'n oorlog met 'n geweer. Maar weet julle wat, ons veg mos nie net teen fisiese goed nie, geestelik ook. Dan een van ons tools is 'n shofar wat ons kan blaas en teen die geestelike goed oorlog voer. Maar vandag wil tannie gou saam met julle bid. Partykeer is daar mos goedjies waarvoor ons bang is, waarvoor ons vrese het, né? Vat gou, staan gou eers op. Kom, almal staan vir gou op. Staan reg. Dis 'n amen man, op aandag. Né? Vat jou een handjie. Dink gou aan allerhande goedjies waarvoor jy bang is, waarvoor jy vrees het. Dalk is jy bang dat jy agterraak met jou skoolwerk. Bang omdat dinge in die huis dalk nie lekker is nie. Bang om 'n maatjie met jou beklei. Bang vir die donker. Vat gou daai bang. Al die vrees is in jou handjie vas. In die ander handjie, goedjies waaroor jy bekommerd is. Goed waar jy stres. Dalk is jy bekommerd oor goedjies. Oor jy nie meer kan net paal hokkie speel nie. Of dalk is jy bekommerd oor jou diertjies by die huis. Of die diertjies op buite. Of bekommerd oor al die siektes op buite. Van die bekommernis en die vrees. Hou het so in die lig. Maak toe julle oogies, dan bid ons saam. Ons gaan nou hierdie goedjies vir liewe Jesus gee. Hou jou handjies oor toe soos 'n vuis. Hou dit so in die lig. Bid agter tannie aan. Liewe Jesus, baie baie dankie dat U lief is vir ons.
Liewe Jesus, partykeer is ek bang, partykeer is ek bekommerd. Liewe Jesus, ek gee nou hierdie bangheid en hierdie bekommernisse vir u. Maatjies, maak op julle hande en lig dit so in die lig op. Liewe Jesus, hier is dit. Ek gee dit nou oor aan u. Dit is nou u se. Dankie dat u al die bang, al die vrees, al die bekommernisse van my wegvat. Maatjies, sit jou handjies op jou kop. Liewe Jesus, dankie dat u my braaf maak. 'N brawe soldaat, 'n brawe army man. 'N brawe Jesus soldaat, Here. Dankie. In Jesus naam. Amen. Nou wil Tannie eers vir julle bid. Liewe Jesus, dankie dat al ons maatjies wat nou na ons kyk, waar hulle ook al is, kan weet, ons hoef nie bang te wees nie. Ons hoef nie vrees te hê nie. Ons hoef nie bekommerd te wees nie. Want U maak ons braaf. U is in beheer. Dankie Here dat ons ons laste net aan U kan gee. En U maak dit lig. En U maak ons skoon en U maak ons vry. Dankie Here. Ons is U so baie lief in Jesus naam. Amen. Bye mates.